van Viljoenskroon. Ek boer buiten Viljoenskroon op die plaas Jakkelsfontein met 'n voerkraal, dit is my bedryf. Ek voer beeste, ek is getroud, Adrie, dit is my vrou en ons het 3 kinders. Oudsteen is klein Hansie, 6 jaar, Nina 4 jaar en klein Frans is 7 weke oud. Ons voer beeste, dit is ons bedryf, dit is ons passie, dit is waarvoor ons lief is en ons geniet dit elke dag, dit wat ons doen. Ons bedryf is, ons koop ligte speenkalers aan, background hulle. As hulle background tyd verby is, kom hulle voerkraal toe. Hulle word vir 120 dae intensief gevoer en maak hulle slaggereed, markgereed vir die mark en dan bemark ons die beeste. Daar waar ons die beste slagplek kry met die beste prys, dis waar ons vleis bemark word. Wat vir my belangrik is in my boerdery is om 'n band met my werkers te hê, my mense wat vir my werk. 'N goeie verhouding met hulle te hê en 'n pad saam hulle te stap, want as ek dit nie hulle het nie, kan ek nie aangaan met die bedryf wat ek doen nie. Ek het my mense nodig, hulle het my nodig en ek dink saam is ons 'n span en so ook my gesin. Ons is karpere wat saam sleep en ek dink ons doen dit reg, ons doen dit goed. Op hierdie stadium is ons grootste geveg is siektes, heersende siektes wat ons in die voerkraal bedryf teekom en dit is hierdie stadium was dit back and claw. Om ons, dis 'n verskriklike groot siekte wat jou totaal kan uitwoes. Dis baie belangrik om jou voorsorgmaatreëls en jou biosekuriteit moet presies in plek wees vir back and claw seer. Ek dink my beste eienskap in my bedryf is my netheid en presiesheid. Ek voel ek het so groot geword, 'n ding is reg of hy's nie reg nie, die lig is rooi of hy's groen. Ek hou van netheid, goed moet presies reg wees en ek is netjies op my bedryf. En daar gaan ek motorfietser, ek het 'n foto van hulle geneem, mooi. Gaan ek inbring mooi. Daar. Ja, ek like dit. Ok, en hoe span jy, wat doen jy met technologie, hoe span jy technologie in? Met andere woorde, een oud gesê, technologie maak dat hy sy stroper kan stel aan een ander plek. Ok, ek hoor. Maar ja. Technologie in jou geval gaan daar wees, lees jy so om my, want jou voer, dit ja. Is... Dis waar een groot yeah. Skoppunt is, so right. Technologie doen die volgende yeah. wat hy vir jou doen. Technologie in my bedryf is bitter belangrik en ek dink dis 'n goeie ding waartoe ons beweeg. 'N voorbeeld daarvan is, 'n sekere kraalbees moet 'n sekere hoeveelheid voer eet en sonder technologie sal ons nie regkom nie. Die technologie maak dat ons die oggendvoer kan gooi en so ook die middagvoer. Dit word met 'n rekenaar uitgewerk, dit word so gedoen en ons weet dis presies reg. So ek dink technologie en naspeurbaarheid van die beeste met die IDF tickets in die ore, ek dink dis waartoe ons beweeg. Dit gaan ons beestbedryf in Suid-Afrika net 'n pluspunt en beter maak. Dankie. En dan die ander ene is, wat rol sou jy sê speel die jongboer in vandag se lewe? Ek dink die jong boer in vandag se lewe is 'n moed. As ek sien wat se opofferings en pogings wen die jong boere aan om misdaad te bekamp, paaie reg te maak, dink ek ons kan nie meer sonder die jong boer van vandag nie. Hulle is nog lus om die ding te doen. Kyk die kameras, wit lig aan, hou hulle saam. So ek dink die jong boer is 'n moed in Suid-Afrika. Sonder hom kan ons nie voortgaan nie. Jong boer Suid-Afrika is 'n moed.